Vriende, ons kan hergevorm word deur God se genade. En dit leer ons in die pottebakkershuis wat geopenbaar word aan Jeremia. En hy skryf dit in Jeremia 18 vanaf vers 1. Die hoopvolle waarheid dat God soos 'n geduldige pottebakker ons lewens hervorm ondanks ons foute. Selfs toe Juda voor ballingskap te staan gekom het weens hulle sonde, 'n moeilike tyd, het God se genade 'n tweede kans gebied, wat wys dat hy eerder herstel as vernietig. Vandag nooi hierdie genade ons om ons bedorwe oomblikke, of dit nou finansiële terugslae is, gebroke verhoudings of geestelike afdwaal is, aan hom oor te gee. En dit is positief. Ons is bemagtig deur God se genade om ons mislukkings as geleenthede te sien en vul ons met optimisme vir 'n nuwe begin. Ja, ons lewe kry betekenis wanneer ons onsself aan die pottebakker se hande oorgee. Soos klei wat in iets moois gevorm word. Deur dankbaarheid, God gefokusde doelwitte en die omarming van verandering kan ons lewe deur God se genade hergevorm word. Lesse wat ons kan leer uit die pottebakkershuis. 'n Meesterswerk word gevorm. Laat ons met hoop en vertroue bid en onsself oorgee aan God se triomferende krag, gereed om in sy liefdevolle ontwerp in te groei.